Hi, baie welkom by Sabba School Les. Ons is by les 5 hierdie week, Jesus die meester onderwijzer. Ons geheeteks is in 2 Korintiërs 4 vers 6 en het lees soos volg. Want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Dis 2 Korintiërs 4 vers 6, ek gaan het weer lees. Want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Ons sê baie welkom aan leraar Herman Sutherland, wat hierdie week saam met ons die lesie bespreek. Leraar, baie dankie dat leraar by ons aangesluit het. Dit is altijd interessant om te luister na leraar se sienings. Baie welkom. Dankie. Broers en susters, voordat ons begin met die les, kom ons sluit ons oor. Dankie, o Heer, dat ons na u toe kan kom. Dankie dat u alweer eens een wonderlijke lesie is wat ons kan bestudeer. Heer, lei ons nou met u Heilige Gees, terwijl ons gaan kyk na Jesus, die meester onderwijzer. Want daar is so baie dinge wat ons by Jesus kan leer, maar Heer, help het om het deel te maak van ons lewenswandel ook, is my gebed in Jesus naam. Amen. Billy Graham vertel die verhaal toe hy soldate in 'n veldhospitaal saam met hulle generaal besoek het. Een jong soldaat was so vermink dat hy gesig onder te moes lê op 'n kambekie van staal en seil. Die dokter het in Graham se oor gefluister, ek twyfel of hy ooit weer sal loop. Die soldaat rig toe 'n versoek aan die generaal. Generaal, ek het vir jou geveg, maar ek weet nie eens hoe jy lyk nie. Mag ek jou gesig sien? Die generaal het onder die bed gaan in, op die vloer gaan lê op sy rug. En so het hy met hierdie soldaat gepraat. Terwyl Graham so staan en kyk, sien hy hoe traan van die soldaat op die generaal se wang val. Nou, rondom die tyd van Jesus se geboorte, het die mensdom ook vermink en bebloed gelê, met 'n groot behoefte aan 'n genesende visie van hom. Dit was asof die mensdom gesmeek het, ag God, kan ons u gesig sien? Toe God sy seun na hierdie planeet gestuur het, het die vader die meester onderwijzer met 'n sendingsopdrag gestuur om aan die mensdom sy gesig te wys. Sedertdien het ons nog altyd die wonderlike voorreg gehad om die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus te sien. Ons gaan kyk wat ons hierdie week kan leer van die meester onderwijzer terwyl hy sy pad hier op die aarde gewandel het. Leraar Herman, om die vader te openbaar. Hoe het hy dit gedoen? Dankie. Ja. So, ons eerste deel sê om die vader te openbaar. En hulle het vir ons daar gegee in Hebreërs 4 vers 1 tot 4 om te lees. En dit sê spesifiek vir ons die volgende. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in die laaste dae tot ons gespreek deur Jesus, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het, hy wat die afskynsel is van die heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge daar dra deur die woord van sy krag. Nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het, het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogste. Terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele naamate hy 'n voortreffeliker naam geërf het as hulle. Nou hier sal julle in die begin vra hulle die vraagie natuurlik, wat is die belangrikste punte wat die apostel oor Jesus wil tuisbring met die aanvang van sy sendbrief aan Hebreërs? Nou die skrywers van die Nuwe Testament het by herhaling 'n baie belangrike punt beklemtoon. Jesus het na die aarde toe gekom om aan die mensdom te toon wie is die Vader. Onthou daar in die begin het Satan
die God die Vader mis voorgestel, en toe Jesus nou op die aarde gekom het, toe kon hy God nou aan die mensdom voorstel vir wie hy is. In die verlede het God sy openbarings in 'n gefragmenteerde stukkies deur die profete gekom, soos ons daar in Hebreërs gelees het. Maar in Jesus het die finale en volledige openbaring van God gekom. Uit hom, Jesus, straal die heerlikheid van God, soos Hebreërs 1 vers 3 sê. As sondige mens kon ons nie volledige toegang tot die heerlikheid van God verdier nie. En dit is precies wat ons gelees het toe Moses gesê het, ek wil graag u sien, dis dat hem daar nie skeer, dat hem net so kon van achteraf sien, verby beweeg het. Die vleesgeworde Jesus, Seun Jesus, weerkaats daar die heerlikheid. In Christus se menswees is daar die heerlikheid gedemp, sodat ons dit kon sien en die karakter kan van God duidelik kan verstaan. So, Jesus het in sy menswees aarde toe gekom om God die Vader weer aan ons voor te stel vir wie hy werklik is. Jesus is ook die ewebeeld van soos Hebreërs 1 vers 3 sê. Die term wat hier gebruik word, die Griekse woord karakter, word dikwels gebruik vir die druk van 'n seël in was, of die beeld wat op 'n munt geslaan word. So is Jesus die afdruksel van sy wese. Indien ons graag die Vader wil ken, moet ons baie mooi luister na wat die leermeester oor hom sê, en dis nou natuurlik Jesus. En ons moet ook na die leermeester kyk. Die Vader word in die Seun gesien. Nou, toe het hulle gesê, moet Korintiërs ook gaan vergelyk, en dan is die vraagie daar so, dit is 2 Korintiërs 4 vers 1 tot 6, Wie is Jesus in 2 Korintiërs 4 vers 1 tot 6 en wat leer ons van hom? Terwyl hulle ander van God geleer het, het Paulus en die medewerkers gepoog om Jesus se eie bedieningsleer van die Vader te weerkaats. So dit is precies wat daar in 2 Korintiërs uitkom. Jesus wat die beeld van God is, het vir ons kennis oor God die Vader gebring. Op dieselfde wyse vermy Paulus misleiding en verwringing van God se woord en maak hy 'n waarheid openlik bekend. Net soos God lig gebruik het by die skepping om die duisternis te verdryf, het hy sy seun Jesus aan ons gegee om alle vals beskouings oor hom te verdryf. Wat 'n pragtige gedagte dat God sy eniggebore seun gestuur het, dat hy al daar die vals beskouwings van God die Vader kon verdryf, net soos hy in die begin die lig gemaak het wat die duisternis verdryf het. Daaronder in die lesie sê, Jesus het die Vader akkuraat weerspieël en ons is ook daartoe opgeroep om dit te doen, aangesien ons die kinders van God is en sy voorbeeld volg, volgens Efesiërs 5 vers 1. Wat beteken dit? En wat kan ons van Jesus leer hoe om navolgers van God te wees? Daar is so baie lesse om te leer. As ons na Jesus se lewe kyk, hoe hy met mense gepraat het, met watse mense het hy gemeng, en hoe hy mense geantwoord het, is daar so baie lesse wat ons van die meester leermeester kan leer. Nou, David, ek weet nie of jy enigiets wil sê in sondagse les nie, maar anderstens kan ons na maandagse les toe gaan by jou. Ja, leraar, die vraag wat hulle vra is, wat beteken dit? En wat kan ons van Jesus leer, hoe om navolgers van God te wees? Dit is om kinders van God te wees, is my kinders is gehoorsaam aan my. Hulle dra my van, hulle praat vir my as hulle pa, hulle respekteer my. En hulle is in 'n sekere mate beeld van my en my huis, van haar buiten rond beweeg. En ek dink in dieselfde sin, dit sê Jesus het die Vader akkuraat weerspieël, en hoe gaan ons ook navolgers wees van God? Is net doodeenvoudig deur om Jesus te volg in sy voetspore, want Jesus het akkuraat die Vader weerspieël. Ons kan ook akkuraat die Vader weerspieël, die Vader se karakter, deur om Jesus se karakter te volg, in Jesus se voetspore te volg. Leraar, baie, baie dankie. Dit bring ons dan by maandag openbaring van die Vader vervolg.
Die boek Johannes is een baie interessante boek. As daar nou een boek is, waar daar baie genoem word, waar Jesus homself bewys, of homself voorstel as die Seun van God, dan is dit die boek Johannes. En interessant, ek het gaan kyk, Johannes 14 is een baie geliefde en een gewilde gedeelte in die Bybel, waar natuurlijk ons ken dit baie goed, dit is ons daai gedeelte wat sê, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ek in my, en die huis van my vader is daar baie wonings. Nou wat vir my interessant is, is hierdie gedeelte, ons gaan dit nou lees, hierdie gedeelte gebeur gedurende die tyd wat Jesus die laaste maaltyd saam met sy disippels het, daai aand wat hy gearresteer is. Alles hierdie gebeur gedurende daai tyd aan daai tafel van die maaltyd, die laaste maaltyd saam met hulle. En kom ons lees dit gou hierdie gedeelte deur. Wat Jesus vir hulle sê, hy sê, laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo in my, en die huis van my vader is daar baie wonings, as het nie so was nie, sou ek vir julle gesê het, ek gaan op julle plek te bereid, en as ek gegaan op julle plek bereid, kom ek weer en sal julle na my toe neem, so dat julle ook kan wees waar ek is, en waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar hy heen gaan nie, en hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Interessant, ek het nooit geweet hierdie gedeelte is, gedurende daai tyd, wat die Here saam met hulle aan daai tafel was, hy laaste keer nie. En dan gaan het aan, soos volg, as julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het, en van nou af ken julle hom, en het julle hom gesien, en hier kom Filippus nou, en Filippus sê, Here, toon ons die Vader, en dis vir ons genoeg. En Jesus sê vir hom, ek is so lank al by julle, en het julle my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien, en hoe sê jy, toon ons die Vader? So hier vind ons, waar Jesus sê, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. En dit was Jesus se een groot doel gewees, is om in die wêreld te kom toon, wie die Vader is. Want God het die volk aangestel om die verteenwoordigers van God te wees op die aarde, om die karakter van God te weerspieël aan die aardbewoners en die mens op die aarde, om sy gesandte te wees, maar hulle het letterlik daarin geval. En die manier hoe hulle God sy karakter weerspieël het, was definitief nie die karakter van liefde nie, 'n karakter van gewensgesindheid nie. En Jesus het dan gekom, natuurlijk ook om ons te verlos, maar om die vaderse karakter aan ons te kom toon. Johannes begin die boek Johannes met natuurlijk Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord was by God en die woord was God. En dan gaan hy verder en hy sê, hy was in die begin by God. Maar kom ek lees daai stukkie, waar hy sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Niks het ontstaan het sonder hom ontstaan nie. En hy was die lig van die mense, sê vers 4 vir ons. Hy was die lig van die mense. En dan sê vers 9 vir ons, hy wat elke mens verlig. So Jesus het gekom, en hy was die lig vir die mens gewees. Hy wat die skepper van alles was. Hy wat alles geskape het, het gekom om die Vader sy karakter aan ons te toon. Dit sê vir ons in Johannes 1 vers 14, vers 14 sê, en die woord het vlees geword, en het onder ons kom woon. En ons is sy heerlikheid aanskou, heerlikheid soos van die enige gebore, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. En dan sê vers 18, vir ons die volgende, niemand het ooit God gesien nie, die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. Nou die vraag wat hulle vraag hier so is, wat is volgens Johannes die gevolg van Jesus se vleeswording, soos die woord wat lig geword het, oor watter eienskappe beskik hy om wel so te doen? Wel, dit sê vir ons, die woord was by God en die woord was God.
Vers 18 sê, hy was in die boesem van die Vader. Niemand kan die Vader aan iemand verduidelik, behalwe hy wat in die boesem van die Vader was. Hy wat is wat God was. Die woord was by God en die woord was God. En wie anders ter om die Vader se karakter aan ons te toon, as Jesus self, hy wie is soos God is. Hier is 'n aanhaling uit die boek Opvoeding, en vir ons kykers, op ons YouTube-blad, op ons webtuiste ook, kyk na die skakels hieronder op ons YouTube-blad, kan jy skakel kry oor waar jy die boek Opvoeding in PDF-vorm kan kry, en dit daar kan lees ook. Maar die lesie gee hierdie volgende aanhaling, bladsy 74 en 76. Christus het gekom om hierdie kennis te herstel. Hy het gekom om die valse leer nietig te verklaar, waardeur diegene wat voorgegeet om God te ken, om verkeerd voorgestel het. Hy het gekom om die aard van sy wet te openbaar, om in sy eie karakter die heilige sieraad bekend te maak. En dan is ook in bladsy 82. Alles wat Jesus in sy lewe op aarde gedoen het, het een doel gehad. Alles was middele tot een doel, die openbaring van God vir die opoffering van opheffing, excuse. Ek gaan weer lees. Alles wat Jesus in sy lewe op aarde gedoen het, het een doel gehad. Alles was middele tot die een doel, die openbaring van God vir die opheffing van die mensdom. Die Here gekom om ons uit die sonde en die verdoemenis daarvan af uit te red, deur ons die karakter van die Vader te wys en ons dan lief te word vir hom en ons begeer om in sy weë te wandel. Leraar Herman, Dinsdag om die meester onderwyser se gedagtes te lees. So nou is ons by Dinsdag, en Dinsdag se opskrif is om die meester onderwyser se gedagtes te lees. Nou, hulle het gesê ons moet Filippense 2 vers 1 tot 4 lees en Filippense 4 vers 2 en 3. En het het gevra watter besorgdheid het Paulus in sy hart oor die Christen gemeenskap in Filippi terwyl hy hierdie brief aan hulle geskryf het. En een van die gedagtes wat ek daar gelees het wat hy gehad het is dat ons by Jesus moes leer. Ons moes gelees het hoe Jesus mense hanteer het en dieselfde liefde weerspieël het. Nou Filippense 2 vers 1 tot 11 is een van die diepsinnigste gedeeltes in die hele Bybel. Dit bespreek die voorafbestaan van Christus, sy goddelikheid, sy vleeswording, sy menslikheid, sy aanvaarding van die dood aan die kruis. Dit beskryf die lang en moeilike afdraande pad wat Jesus van die hemel na Golgotha geneem het, volgens Filippense 2 vers 5 tot 8. En dit beskryf hoe die Vader Jesus verhoog het tot die posisie van universele aanbidding. Een groot aantal wonderlike waarhede is in hierdie tekstverse ingebou. So, hoe stel Paulus Filippense 2 vers 5 tot 11 bekend? Van watter gebeure wat hy oor Jesus se lewe opneem, dink jy, verwag hy, dat gelowiges in hierdie eie, in hulle eie lewens oor moet besin? En hulle het gesê, ons moet Filippense 2 vers 6 tot 11 lees. Nou, Filippense 2 vers 6 tot 11 sê dit. Hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot in heerlikheid van God die Vader. Nou Paulus hoop dat die gelowiges in Filippi wat dalk wou argumenteer uit Jesus en sy vleeswording sal leer. As Jesus die menslike vlees kon aanneem deur die gestalte van 'n slaaf en aan mense gelyk word en homself onderwerp aan die kruisiging, hoeveel te meer moes hulle nie uit liefde aan mekaar onderdanig wees nie. Ons word daaraan herinner dat daar baie te leer is van die meester onderwyser wie natuurlik Jesus.
Ons leer vooral uit die boodskappe en lesse wat hy gedurende sy aardse bediening gedeel het. Ons leer uit die wonderwerke wat hy verrig het en die manier waarop hy teenoor ander mense opgetree het. Ons moet poog om ons eie verhoudings met ander te skoei op so groot minsaamheid en na te dink oor sy gewilligheid om die heerlikheid van die hemel te verruil vir 'n krip. Daar is fantastiese lesse om daar uit te leer. Ons as mense kan baie leer by die Skepper God wat afgeklim het van sy troon en na hierdie aarde toe gekom het om vir die nietige mens te sterf. In teenstelling hiermee nooi die wêreld ons graag uit om onsself te verhoog en in ons eie prestasies te roem. Luister maar net na ouers wat praat oor hulle kinders se prestasies. Dis so lekker om te roem in die kinders se aardse prestasies. Maar hoeveel te meer kan ons nie roem in die ene wat vir ons op die kruis gesterf het nie. By 'n krib in Bethlehem en van die leermeester self leer ons 'n ander les, dat God se groot opvoedingswerk en verlossing aan ons voltooi word, nie deur onsself te verhoog nie, maar deur ons voor God neer te buig en diensknegte verander te word. Wat 'n les om vir ons te leer, dat ons nie na self moet kyk nie, maar dat ons voor Jesus moet neerbuig as diensknegte vir sy diens. So, die ondervraag vir ons, deur wat 'n situasies word jy tans in die gesig gestaar, waarin jy jouself moet neerbuig om sodoende 'n kragtige geleentheid te bied om Christus aan ander te toon. Ek kan maar net dink aan hoe nederige mens moet wees as jy met ander mense wil gesels. Ons moet op hulle vlak neerdaal en hulle bereik waar hulle is. En partykeer is daar self situasies waar jy jouself moet verneder om die ander persoon natuurlik op te lig. So kom ons beweeg nou na Woensdag se les toe. Dankie leraar, dit bring ons dan by Woensdag die leermeester en versoening. Nou, almal van ons wat al in 'n verhouding was of in 'n huwelik is of in 'n verhouding is tans, weet dat opmaak is baie lekker. Is altyd lekker om op te maak as 'n mens kwaad was vir iemand en daar skeiding tussen mekaar of 'n wrijving. En 'n mens kan opmaak, veral met die persoon vir wie jy baie lief is. En baie keer word daar gesê, mens beklein net soort 'n mens weer kan opmaak, want die opmaak is so lekker. En in daai gedagte vra hulle vir ons die volgende vraagje by Woensdag. Op watter wyse lê versoening aan die hart van Christus se vleeswording en sy rol as leermeester? En hulle vra ons met 2 Korintiërs 5 verse 16 tot 21 lees, maar ek wil baie graag ook vers 14 en 15 lees, net om die konteks mooi te kry. Dit lees soos volg. Want die liefde van Christus dring ons, omdat ons van oordeel is, dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het, en hy het vir almal gesterwe, sodat die wat lewe nie meer vir hulself moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het, en opgewek is. Ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie. En al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom tog nie meer so nie. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. En dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus en ons die bediening van die versoening gegee het. Naamlik, dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle hul misdade nie toe te reken nie, en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Ons tree dan op as gesante om Christus wil, asof God deur ons vermaan. Ons bid julle, om Christus wil, laat julle met God versoen, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Dit is 'n pragtige gedeelte hier en dan is so baie, hier is 'n hele paar preekie hierin. Maar die punt wat uitstaan is dat God die Vader het die leiding geneem om ons gebroke verhouding met hom heel te maak. En deel van daardie leiding wat hy geneem het, deel van die proses om hierdie gebroke verhouding
met God heel te maak tussen God en die mens, was Jesus se vleeswording. En Jesus wat die Vader aan ons kom, voor, kom openbaar het. Nou, deur God, deur Christus, het die wereld met homself versoen. Dit het nie gebeur sonder Christus nie. En Christus is die kern van die openbaring van die Vader aan ons. Nou, hierdie versoening, weer eens, ons behoort nie net bloot verbruikers van hierdie vreugde en hierdie versoening te wees nie, dat ons die versoening ontvang nie, maar ons het hierdie groot eer, om, en ons is uitgenooi, om ook deel te hê aan hierdie versoening, aan hierdie verlossingsplan. Want het sê vir ons in vers 18, dat word hierdie woord van die versoening aan ons toevertrou. So hierdie versoening van God, wat die wereld met homself versoen, ons is net ontvangers daarvan nie, maar ons word uitgenooi om deel te hê aan die vereniging van God en die mens. Kolossense 1 vers 15 tot 20, stel het so baie mooi, ons sien die eerste gedeelte praat van Christus se rol in die skepping. Die tweede gedeelte sal ons let op dit praat van Christus se versoeningsrol. Fokus daarop. Maar kom ons lees wat sê Kolossense 1 vers 15 tot 20. Hy is die beeld van die onsienlike God, is die Christus. Die eerstgeborene van die hele skepping. Skies, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemel en op aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. En hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Nou hierdie eerste gedeelte was oor Jesus' rol in die skepping. Kyk nou, Christus' rol met die versoening. En hy is die hoof van die liggaam, namelijk die gemeente. Hy, wat die begin is, die eersgeborene uit die dode, sodat hy in alles die eerste kan wees, want dit het die Vader behaag dat in hom die ganse volheid sou woon, en dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom, die dinge op die aarde, sowel as die dinge in die hemele. So hier vind ons 'n kosmiese rol wat Jesus speel in sake die verlossing. Het gaan nie net oor hierdie aarde nie, dit gaan oor die heelal. Johannes 17 is Jesus besig om te bid vir sy disciples en hy bid selfs vir ons. Dis hier by hierdie Adventmaal tafel, die laaste ete wat hy saam sy disciples het, en Jesus bid. Hy bid vir sy disciples. Hy sê, heilig hulle in u waarheid. 17 vers 17. U woord is die waarheid. En dan in vers 18 sê Jesus, soos u my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. Nou, broers en susters, dit beteken dat ons dieselfde opdrag het as wat Jesus gehad het, om die Vader aan die wêreld te toon. En ons deel daaraan, sodat die wêreld weer verenig kan word met God. Sodat die kennis van God na die mense toe kan gaan. Daar is soveel mense wat God verwerp om aan die verkeerde beeld, selfs deur die kerke, die verkeerde beeld van God verteenwoordig word. En daarom is daar leerstellings wat 'n baie groot rol daarin speel. Die vraag op die einde van die dag hieronder is, op watter praktiese wyse kan ons nadink oor God se rol as bemiddelaar of versoener? Is daar tans enige omstandighede waar jy moontlik mense kan help om weer met mekaar te versoen? En miskien kan dit u en my missie wees hierdie week. Iets waarop ons kan konsentreer, om te kyk waar kan ons versoening bewerkstellig. Ek sê nie dat ons neus in ander mense se sake druk nie, maar miskien moet ons die versoening doen met iemand wat ons miskien te nagekom het of ons hulle te nagekom. Dan is ons mos nou besig saam met die Here om versoening te veroorsaak. Dink aan praktiese wyse hoe u dit kan doen in u alledaagse lewe.
Leraar Herman, donderdag die leermeesterse eerste leerders. En donderdag, donderdagse lesie sê vir ons, die leermeesterse eerste leerders. So natuurlijk die leermeesterse eerste skoliere kan ons het amper sê. Die een oomblik nog is hulle een klomp gewone skaapwachters, wat een gewone trop skape buiten een klein dorpie oppas. Slechts die volgende oomblik is hulle die getuies van een wonderlijke verskyning van engele, wat verrassende, wonderlijke en aardskiddende nuus aan hulle meegedeel het. Aangevuur deur hierdie verskyning vertrek hulle hastig om na die kind te gaan soek, wat die engele aangekondig het. En dis natuurlijk nou die herders, daar sy met Jesus' geboorte, dat hierdie engele Jesus' geboorte aangekondig het. Een oomblik was hulle nog daar in die veld, en die volgende oomblik los hulle alles en gaan daar naar die krib toe. En dis precies, hulle sê, stel jou voor dat jy saam met die herders in die krib staar. Wat zou jy sien? Dit is nou natuurlijk gebaseerd op Lukas 2 vers 8 tot 12. Nou, ek kan maar net dink hierdie herders wat gehoor het dat die koning gebore is. En daar toe hulle kom by die krib, toe sien hulle nie een koningskind nie, maar hulle sien een nederige kindjie wat lê in een krib. Hy was nie eens in een ordentlike huis gebore nie. Dink maar net, wat sou jy gesien het, as jy daar gestaan het? Ons behoort die eerste leerders van die leermeester te bewonder, Josef en Maria en die skaapwachters. Die nederige omstandighede waarin hy geboorte van Jesus plaasgevind het, bied geen aanduiding van die wonder van die vleeswording nie. Hierdie baba was die persoon, God, wat een geword het met die mensdom. Maar met die hulp van visioene, drome en engele, was daar die eerste leerders van hom in staat om verby die uiterlijke voorkomst van Jesus se geboorte te kyk. Die herders deel hier die baba se identiteit met ander. Hy is die saligmaker wat Christus die Here is. So beslis, hier die skaapwachters moes die skrifte ondersoek het. Daarom kon hulle verby hier die sien kyk waar Jesus in die krib gelê het. En toe kon hulle sien, maar dit is die saligmaker en wat die engele vir hulle gesê het. Nou die vraag hierso wat hulle vraag is, hoe reageer die wyse manne op die nuus van Jesus' geboorte? Nou natuurlijk, die wyse manne was opgewonde om Jesus te ontmoet. Hulle was opgewonde om hier die teken te sien. En in teenstelling daarmee vraag hulle, maar wat was Herodes' reaksie hierop? En dit, al twee hierdie verhale van die wyse manne en Herodes is in Matteus 2 vers 1 tot 12. Nou Herodes het precies die teenoorgestelde reaksie daarop gehad. Hy was ontsteld. Hy hoor nou van 'n koning wat sou kom wat hom gaan ontroon. So hy was kwaad en hy het die kindermoord van stapel gestuur. So ons sien twee contrasterende reaksies op die geboorte van Jesus die plaasvind. Nog voor hy sy eerste gelykenis vertel het, of die eerste wonderwerk verrig het, is die leermeester waardig om ons aanbidding te ontvang van wie hy is. Hy is toch Christus wat gekom het. Voordat ons die latere onderrig bediening van Jesus eers werklik kan waardeer, moet ons onsself by die wyse manne skaar in hulle aanbidding van die leermeester. Die een wie se onderwysing ons bewonder, is meer as net 'n slim opvoeder, meer as net 'n gewone aardse onderwyser. Dit is God wat onder mense kom woon het. Christelike opvoeding is diep gewortel in die aanbidding van Christus. Saam met wyse manne, herders en engele word ons geroep om Christus te aanbid. Hy is die nuutgebore koning in die baba Jesus. Sien ons die werklikheid van God self. Hier onder aan donderdagse lesie vra hulle, wat sou die vleeswording van Jesus beteken in terme van die karakter van God? Nou, ek kan maar net 'n kort antwoord daar gee. Dit wys vir ons tot wat se verte God gegaan het om die mens te red. En dat hy as mens uit die hemel uit kon
as dat Jesus kon mens word en vir ons sondes kom sterf het, sê, vertel ons iets van Godse liefdevolle karakter vir die mens. Want nou ons is maar net een spikkelkie in die heelal, een spikkelkie eindelijk op een spikkelkie, en toch het God so ver gegaan om vir my en jou daar die spikkelkie op hierdie klein aarde in die heelal te sterf. Die skepper van die heelal wat so groot is dat ons dit nie kan begryp nie, dit is die God wat homself verneder het deur 'n mens te word, wat soos Josef geleef het en aan die kruis gesterf het, wat in homself die straf vir ons sondes gedraai het. Waarom is dit sulke goeie nuus? Dit is fantastiese nuus. Hy het vir ons sondes gesterf. Hy het ons vrygekoop. Daar is geen beter nuus as dit nie. Die perfekte lam het vir ons sondes kom sterf. David, dan gaan ons oor na jou toe, na Vrydag toe. Goed, dit vat ons dan na Vrydag toe. En hulle vra hier so weer eens, ons moet die boek Opvoeding lees, en hulle gee hele paar aanhalings, iets wat hulle ons moet lees, maar ek wil graag die laaste ene opvoeding, bladsy 282 vir ons lees, wat die aangehaal is, en het lees ons volg, en het praat met onderwijsers, en natuurlijk, dit sluit ons as ouers in, dit sluit ons as kerkleiers in, dit sê die volgende, geagte onderwijser, as die hoogste voorbereiding vir u werk, wys ek u op die woorde, die lewe, die metodes van die prins van leermeesters. Ek vra u, let op hom. Hier is 'n ware ideaal. Aanskou dit, oordink dit, totdat die gees van die goddelike leermeester van u hart en lewe besit sal neem. As u soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, sal u van gedaante verander word na dieselfde beeld. Dit is die geheim van mag oor u leerlinge, weerkaats hom. Ons moet Jesus weerkaats, broers en susters. Dit is wat die Here van ons vra. Hy sê, wees my disippels, beteken volg ons sy voetspore. En hy het die Vader geopenbaar. En deur ons, dat ons Jesus openbaar, openbaar ons die Vader ook in die wêreld. Die vraag van bespreking, watter waardes en optrede, vraag 1, sou belangrik wees vir Christen opvoeders en studente wat het ernstig opneem om van die leermeester se vleeswording te leer. Nou die leerstelling oor die vleeswording van Christus, broers en susters, is 'n baie heilige onderwerp. En dit is iets waar ons baie versigtig moet trap en ons skoene moet uittrek. Dit is heilige grond. Maar wanneer ons daaroor dink, en die Heilige Gees aan ons die wonders daarvan openbaar, bring het een mens soveel nader aan die Here. Besef een mens wat het is wat die Vader werkelijk vir ons gedoen het. En ek wil hê, jy moet kyk na hierdie vraag, en daarover bid en daarover gesels, en deel asseblief jy kommentaar met ons, hier op ons Facebookblad of hier op ons YouTubeblad. Vraag 2, Christenouers en onderwijsers moet 'n hoë standaard handhaaf om die karakter van God te weerkaats soos dit geopenbaar word in die vleeswording van Jesus. Wat behoort ons te doen wanneer ons tekort skiet aan hierdie hoë standaard? Wel, ons is net mens en ons val, maar hy is getrou om ons ons sondes te vergewe. Gesels asseblief met ons oor hierdie vraag en deel met ons u gedagtes. Die laaste vraag, vraag 3, bespreek donderdag se vraag in die klas. Wat leer die geboorte, lewe en dood van Jesus ons oor die karakter van God? Waarom behoort het ons te vertroos, vooral gedurende tye van groot beproeving? Wel, as die Here soveel opgegee het, as hy soveel deurgegaan het, wat sal hy nie nou vir ons doen nie, nou dat hy aan die Vader se regterhand sit nie? Dit wys vir ons hoe liefdevol, hoe ver God sal gaan vir jou redding en vir my redding. Hy gaan nie sommer net opgee nie. En dit is vir my groot troos. Baie dankie broers en susters, vriende, kykers, luisteraars, dat julle by ons aangesluit het hierdie week. Ons sê baie dankie vir leraar Herman weer eens, dat leraar by ons aangesluit het. En ek wil julle vra asseblief, sluit by ons aan deur duims op knoppie te druk. Lewer kommentaar op ons webtuiste, op ons Facebookblad en ook op ons YouTubeblad. En word deel van die gesprek, sodat ons by mekaar kan leer. Voordat ons tot sien sê, kom ons doen net 'n gebed.
Hemelse Vader, baie dankie dat ons by die leermeester van die leermeesters kan leer. Here, hou ons asseblief by u voete. Hou ons asseblief, Here, aandagtig op u woord, sodat ons deur u woord opgevoed kan word, sodat ons in u voetspore kan volg. Ons dankie vir hierdie groot eer en geleentheid. Seën elkeen wat geluister het en help Here dat ons in hierdie week sal ingaan 'n lig wat sal skyn in 'n donker wêreld. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.